Toe hy nou hierdie dinge begin aanvang, het hy baie oor die Bybel onder die arm geloop. Hulle sê mos altyd mens moet pas op vir iemand wat met die Bybel onder die arm loop. Kyk, jy sê jy's 'n man van God. Hoe kan 'n godsman Nee, ander maar nou mense nie, so kom ons los. behandel? Kom ons los nou die Christen storie en goed en Hoe kom ons los toe jy die mense vra om te belê, toe kom jy met die Bybel onder die arm? Nee. It's a classic Ponzi scheme. It's all built on lies. Sheep farming country, where everyone knows everyone else. A religious community where people trust each other, shocked and in disbelief after one of their own left the most vulnerable among them in dire straits. On these streets, rumors abound about the dealings of a man who gave generously to the church, an infamous sheep farmer called Piet Becker. I was living in Ellaville. I was a pastor there for 16 years. The area where we are is incredibly beautiful, Kobus. How did you end up here? I have an interest in water sports, and one of the townsfolk, I asked him if I can come and see his place, maybe use it for a weekend, and he said, why don't you buy it? So I bought it for a very reasonable price and started developing it. Now it's a home for my wife and me. There's a perception of farming towns having a great sense of loyalty to one another, that it's a tight-knit community. Is that what you found there? Yeah, there's a brotherhood. I guess that brings us to Piet. What kind of place did he have in that community, and how was he perceived? He was serving the correctional services, and he came to our church, and then the starting up of the former farming business, being there for him as a friend, as a pastor. And this is where our investigation begins. He heard I had a property in the city, and he said, sell the property and let me help you. I'll make sure everything is fine for your days. I sold the property and took it out of savings and bought the cattle. Piet used an age-old agricultural investment system. Pastor Kobus Kutzer bought 100 cows and 250 ewes, with Piet providing the land, fodder and general upkeep. They agreed to split the profits on the sale of the calves and lambs, and when older animals or original stock died or was sold, Piet agreed to replace them or pay Kobus back. The original stock is like capital in a bank paying out interest. That money is ring-fenced, always safe. Piet promised big payouts, better than what a bank could offer. It was investing in my future. Ek het hom eintlik op die skietbaan ontmoet. So die vertroue het begin word en baie in die Vrystaatspan geskiet en toe het ons naderhand in die nasionale span geskiet. Toe ons nou albei Springbokke geword het. Around the same time, Piet made the same offer to longtime friend Martin van Jaarsveld. En toe begin hy al vir my sê, hoorie, hy het 'n stelsel of ek nie belangstel. To buy the cows, Martin used money he'd saved to send his children to university. Piet was a friend. What could go wrong? Daar was 34 koeie en hy het gesê soos wat 'n koei oud word, sal hy probeer om dan daai koei te verkoop en dan in sy plek 'n goeie verskalf te koop. Martin later bought 100 sheep, and this is where things started falling apart. Piet paid out the value of 8 cows, but Martin never saw his sheep. Maar by die skape het ek nooit, nooit, nooit geld gekry nie. Oom, wat is die volle bedrag wat Piet Becker vir u skuld? 246 wat ek uitgewerk het. Get my investment out of there. Piet never showed Pastor Kobus his animals either. I don't believe he even bought the cattle he said he was buying. He never granted me the honor to see that's what I bought. Hy sê ek moet net geduldig wees. Dan reën dit te veel en dan is dit te droog, dan is sy vrou siek. More investors were lured in. Not the wealthy, but ordinary, hard-working, trusting people like Dawn Deploy and her now deceased husband, Vimpy. While they were scouting for a farm in the area, Piet offered a helping hand. Or so they thought. Ek en my man het oorspronklik by Gariep Dam kom staan met 'n karavaan dat ons kan eers gaan op soek na 'n plaas. Toe het Piet Becker vir ons gesê ons moet op een van sy plase kom bly met die karavaan. When they eventually found a farm, they bought cattle, which Piet suggested should be delivered to his farm. Like Kobus and Martin before them, they closed the deal. Ons het so 202 beeste gekoop en dit was oor R1 miljoen gewees in elk geval. To tell which investors owned which stock, the animals were fitted with colored ear tags. Instead of a profit share increasing yearly, Piet paid Dawn and Wimpy a monthly stipend. Toe my man oorlede is, 2020, het ek vir hom gesê, "Piet, jy moet my net nie inloop nie." Toe sê hy, "Tannie, die Bybel sê mens mag nie 'n weduwee inloop nie." Dawn was around one of 30 investors. One of them, who doesn't want to be named, had over 9 million rand tied up in the scheme. Fed up with the excuses, the investor sent an agent to inspect his stock on Piet's farm. Not a trace of the animals could be found. It was time to turn to the courts. Early this year, Advocate Fritz Janse van Rensburg applied to have Piet's assets possessed. It's the same modus operandi with all the investors that we've consulted, and that is that he always has an excuse why he cannot pay at that stage or why he can't entertain any visitations on the farm, but mostly that it was a drought for many years, and then obviously after that we had some floods. Piet's sequestration collapsed what seemed to have been a Ponzi scheme. Pensioners like Kobus, Dawn and Martin lost their life savings. So now I'm a SASSA pensioner, and I got to thank Piet for that. At almost 70, Dawn had to look for a job. She's now a caretaker at a school hostel. Ek het nou al my meubels in my huis verkoop, net om daai ekstras te probeer dek wat ek nodig het om te oorleef in 'n maand. So ek het niks meer meubels oor nie. En ek het, ekskuus. Ek het nou my karretjie gehou wat ek nou elke maand betaal, maar my inkomste is nie genoeg nie. Assets in Piet's name are being auctioned off to pay back the investors, and a curator has been appointed to count stock. By law, Piet must declare everything he owns. It was an ideal opportunity to confront a man known to be elusive, to ask where the animals are, and if they're gone, what's happened to the money. Our cameras were rolling. We pounced while he was assessing farm equipment with the curator. Goeiemôre, Piet. Hoe gaan dit? Ja, ek is Govan van Carte Blanche. Ons wil gesels met jou oor die vee wat die mense belê het by jou. Nee, wag net my ou, ek het net vir julle gesê. Piet would be sticking to his guns, offering his well-worn excuses. Ons het van 2012 af droogtes gehad. He deems the legal action taken by Advocate van Rensburg unfair. Dis mense wat nou van SASSA grants af lewe. As gevolg van wat? Jou. Nee, as gevolg van Rensburg, hulle het die boot gesink. Hulle vries alles. Ek kan niks doen nie. Ek het nou ook nie geld nie. Ek kon verlede week nie eers 'n sakkie sout koop nie, meneer. Maar daar's mense wat miljoene rande belê het met jou. Nou waar is daai mense se geld? Die vee dood te gaan, ons kan nie bloutong en stof kry nie. Die jakkals en die rooi katte, ons word gesteel, dan het ons 'n vloed gehad. 3 weke voor dit, wat al die drade matte, dit was oor die brug, ek kan jou video's wys. Daai beeste is als af onder toe. Waar is die karkasse? Ek het nie so nog gaan hulle na my bakkie gevat. Dis Texas van Dordrecht, daar's geen paaie of niks daar nie. Hoeveel beeste het versuip? Nee, ek weet nie hoeveel, daar was 118 aan die oorkant. Hulle is als af in die rivier. In court papers filed, his reasons were even more interesting. One investor heard that 16 cattle got stuck in mud and drowned. Four cows and two heifers fell down cliffs and slopes, and three cows died after eating tulips. "Please pray," he would tell his investors. "Farming is hard." Kyk, jy sê jy's 'n man van God. Hoe kan 'n godsman Nee, ander maar nou mense nie, so kom ons los. behandel? Kom ons los nou die Christen storie en goed en Hoe kom ons los toe jy die mense vra om te belê, toe kom jy met die Bybel onder die arm? Nee, hulle het na my toe gekom, né? Ek gesê ons wil belê by jou. Jy het niemand gevra om te belê nie. Almal het na jou toe gekom. Sover ek kan onthou. However it happened, there should have been nearly 12,000 sheep and 700 cattle in his care. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In total, Piet declared just 245 sheep and 21 cattle to the curator. But the plot thickens. Piet doesn't only operate in his own name or through his Piet Becker Trust. There's another entity called Eindhoven Consulting. This is the online auction of Piet Becker. In the background, you'll see a few vehicles, and these are just a handful of farm implements. But just over that ridge against that mountain is over 1,000 hectares of valuable farmland. That's where Piet stays and continues to operate. Mr. Becker is residing on a farm called Abbots On, which is registered in the name of Eindhoven Consulting, which is a closed corporation. Most of the members of this closed corporation live overseas, and Piet appears to run the operation, something he denies. Ek het niks, ek is gesekwestreer. Ek probeer 'n werk kry of ek by Eindhoven of waar gaan werk. Hulle kan my ook fire. Ek moet 'n werk hê. Ek het drie klein kinders. Ek moet eet, meneer. Het jy vir jou 'n nuwe bakkie gekoop na jy gesekwestreer is? Het jy? Ja. Waar het jy geld gekry? Hoe het jy dit reg gekry as jy gesekwestreer is? Die bank het dit toegestaan want dis ek moet die 'n ander mens. Cruiser hê om in die berge te boer. The Piet Becker Trust, of which he is a trustee, owns a 30% share of Eindhoven. And this is how Piet seems to have blurred the lines. Piet allegedly duplicated invoices for transactions of stock bought to reflect his own name and that of Eindhoven. By doing this, he secretly moved livestock bought by investors into Eindhoven. All the funds of the specific investors in the application was paid into Mr. Becker's personal bank account. So, if he bought the livestock in his own name, that is the invoice he would show the investor, not telling the investor that the same invoice was actually cancelled and credited to Eindhoven. Piet's assets were attached, but assets in Eindhoven were safe. When 1,000 sheep were discovered on Abbott's Ann, Piet declared none of them as investor stock. Daai plaas ons het baie lusering daar gehad. Tot by die aand. Ons lei lusering, ons vat hom stoor toe. Tot 12 uur by die aand. Hy oortyd wat hy nie wil betaal vir ons nie. But the truth, they say, will eventually out. In this case, the facts come courtesy of Daniel Nkonona, a former farm worker on Abbott's Ann. One night, shortly before his sequestration, Piet allegedly gathered the 1,000 sheep on Abbott's Ann. Hy het gesê ons moet hulle afhaal by die ore. Die geel tag en die blou tag. Die ander blou tag wat groot is, ons moet hom afhaal. Ons moet die kleintjies opsit. Die nuwe tags. Some of these sheep may have belonged to his investors. Question is, did Piet change the tags of the same herd all the time? Skielik toe moet ons by die aand werk, moet hy tickets om te ruil. Hulle sê hier kom mense Maandag. Hulle sê dis hoekom die baas so haastig is om die tickets te ruil. Piet told the curator that all 1,000 sheep belong to Eindhoven. Sê vir my Piet, die mense voel asof jy hulle beleggings gevat het en dit in jou eie lewe gesit het, dat jy jou lewe lekker gemaak het vir Hoe jouself. gaan ek dan vir 'n ou wys, hier is jou bees en jou skaap en jou tax en ek Hulle sê jy het nog nooit Nee, dit hulle gedoen nie. lieg. This is an aerial photo of Abbots Ann taken in 2014, around the time the scheme was gaining momentum. This is the exact same image taken in 2022. It seems that that farm has been developed over the past few years, at the time when these investors invested this money. Waar is tannie Don hulle se beeste wat hulle belê het? Hulle is daar, ander is van die wat weg is. Waar is pastoor Jacobus se beeste? Dieselfde met die wit tags. Ek dink daar is van hulle, gaan kyk daar. Vat ons na die plaas toe, dan wys jy ons die Nee, vee. Ons die vee. nee. In total, investors are owed at least 40 million rand, a figure that could rise as more investors come forward. They're claiming against Piet's estate, and Eindhoven is under scrutiny. Die miljoene wat ek hoor, as die saak afgehandel is, weet ek nie of ek 'n paar rand of paar sent uit die rand uit sal kry nie. Daar is te veel geld betrokke. If he steal to satisfy the soul when he's hungry, he shall give all the substance of his house. For Pastor Kobus, it's vital to stop Piet before he attempts to reinvent the scheme. There's not just one Piet in this world. There's a lot of Piets who can't, they are untouchable. They think. But God never sleeps.